Goeiedag en welkom by die oordeenking. Ons is nog steeds besig om te kyk na geloofshelde. Ehm um, Hebreërs 12 wat sê daar's 'n geloofskare wat my en jou aanmoedig. En ehm um, ek hoop jy kon gister kon jy uit Jesaja uit iets nuuts leer. Wie leer hoe God sê maar ek is nog altyd in beheer. 700 jaar voor Jesus gee hy hierdie profesie en dan word dit alswaar presies so. En dit is net fantasties om dit te lees. Maar hierdie week Hallo, ons gaan nou nog 'n geloofsheld kyk. Een wat bietjie meer bekend miskien vir jou sal wees en vir my is iemand wat ehm um, se naam vir ons bekend is en dis Dawid. Ons het na Daniël gekyk die vorige weke en ehm uh, nou gaan ons na na Dawid kyk. Nou Dawid is 'n onverwagse skaapwagter. En ek sê onverwags want hy word gesalf en uitgeken as hy gaan koning word. Maar mense dink nie en in daai tyd het hulle ook nie gedink dit gaan van 'n skaapwagter wees wat 'n wat 'n koning gaan word nie. Maar Dawid is hierdie skaapwagter. Hy hy moet op 'n stadium vir 'n koning speel ook. So hy as hy heeltyd in hierdie kringe maar hy's nog nie daar nie en dit vat 'n lank tyd. Maar Dawid word toe koning ook. Maar ons ken die meeste van ons ken Dawid as gevolg van die geveg wat hy met Goliat gehad het waar God vir hom die oorwinning daar gegee het. Of miskien ken jy hom uit Psalm 23 of Psalm van Dawid. Maar Dawid se naam Daar word nie baie oor sy naam geskryf nie. Ons weet hy's die seun van van Jesse en um ons sulke goed, maar 'n naam is baie belangrik. Wanneer sien uit Dawid se se register, se slagregister, kom daar soveel goed. Kom maar hoorie maar die, die seun van God kom uit die geslag van Dawid. En en ons besef hoorie maar Dawid wat net hierdie skaapwagtertjie was wat die geveg teen Goliath gewen het, daar's soveel meer wat gebeur. Nou hoor hierdie teksvers in 1 Samuel 13 vers 13. Tu sê Samuel vir Saul, jy het dwaas opgetree. Jy het nie die opdrag van die Here jou God, dit wat hy jou beveel het, nagekom nie. Het jy dit maar gedoen, dan sou die Here jou koningskap oor Israel vir altyd bevestig het. Maar nou sal jou koningskap nie standhou nie. Die Here het vir 'n man na sy hart uitgesoek. Die Here het vir hom as se leier vol mag oor sy volk gegee omdat jy dit wat die Here jou beveel het, nie nagekom nie. Nagekom het nie. Net nou, die man oor wie hy daar praat en skryf is Dawid. En uit Dawid uit kom Jesus in 'n nageslag. Kom ek en jy en en dit is so wonderlik dat God sê maar die planne wat ek vir jou het, die drome wat ek vir jou het, al lyk dit of jou begin nie goed is nie, al lyk dit of die omstandighede nie goed is nie. Jy weet jy kom in daai dorp uit of jou van is dit, dan dink ons hoorie maar God kan niks daarmee doen nie. God sê as ek jou gekies het, as ek jou geroep het, dan gaan jou nalatenskap nog lank aanhou nadat jy op hierdie aarde was. En dis my gebed vir elkeen van julle elke dat jy vandag besef wat God te plan het met jou. Dat God 'n roeping op jou lewe het al is jou naam Dawid. En nou sê jy, wat's verkeerd met Dawid? Maar al het jy nie hierdie hierdie fancy naam of 'n naam wat jy sê maar die betekenis is hier so groot of dis hier agtergrond nie, al voel jy jou lewe is maar net gewoon, net soos 'n skaapwagter in daardie tyd. God wys vir ons dat die man wat, en vrouens wat na sy hart is, wat doen wat hy wil, hê hulle moet doen, wanneer ons hom volg, Minder as hom getrou volgeen gehoorsaam is, doen God wonderwerke nog geslagte nadat ons hier was. Ek wil saam met jou hieroor bid. Here, dankie dat ons oor Dawid kan begin leer en wees sien hoe u aardse konings opgerig het, maar dat u, die, die almagtige koning, nog altyd in beheer is. Here, waar ons begin miskien onbelangrik lyk like, of miskien die fase waarin ons osself nou bevind onbelangrik lyk, like, sê u, hou net by my. Vetta, bly net by my gebooie. Hou net aan my dien. Volg my met jou hele hart, siel, krag en verstand en jy sal sien. En die geslagte na jou sal sien hoe almagtig God is. Dankie vir Dawid se storie wat vir ons behoue gebly het. Dankie dat ons kan lees in Matteusie in die geslagsregister van Jesus en dit kom uit die seën van Dawid se geslagheid. Dankie Here dat ons weet U is nog altyd in beheer en U is getrou. Heilige Gees, openbaar U vir ons hier vandag wat ons moet hoor hy hierdie geslagsregister uit, en dat ons verlede dit vir ons 'n hoop kan gee op die toekoms maar ook as ons verlede nie goed lyk nie dat jy kan sê maar ek kan enigiets omdraai. Dankie te en beheer bly in Jesus naam. Amen. Dankie jy, jy vandag ingeskakel. Let en gaan dink bietjie. Hierdie wat beteken jou geslagsregister? Waar kom jy vandaan? Maar moet nooit vergeet dat ek en jy na God se beeld geskaap is nie en dit is ons hooftitel en dis die geslagsregister waaruit ons kom. Tot môre. Tot sien.